Ek praat met Dr. Venter oor 'n baie interessante verskyning van gloeiende bome, die sogenaamde fluoresensboom. Hoe sal dit werk om so 'n boom te skep? Die maatskappy wat dit gedoen het en die wetenskaplikes wat dit gepubliseer het, het gegaan na 'n bakterium toe wat lig produseer, baie soos vuurvliegies. Daar's ook ander organismes wat dit doen. Hulle het 6 gene van die biochemiese weg gevat en dit toe getransformeer na plante toe. Die gene sluit in die wat die substraat maak, luciferin. Luciferin is die substraat wat gebruik word deur die enzym luciferase in die teenwoordigheid van suurstof en energie, ATP. Nou word die omskakeling na oxyluciferin en CO2 word afgegee, maar dan die belangrikste vir ons is daar kom ek lig af. Is dit werkbaar om 'n boom te skep wat hierdie lig weergee? Gaan die intensiteit werklik voldoende wees? Dit behoort te wees. Heidiglik wat ek gelees het van die publikasie en van die eerste uitsette wat hulle gehad het, is die lig is nie so intens nie, maar hulle werk daaraan om die lig se intensiteit te verbeter. So dit behoort te werk. Dit sal afhang van hoe groot die boom is en hoe maklik dit was om dit te transformeer, ook of die biochemiese weg heeltemal uitgedruk word en tot 'n hoë vlak uitgedruk word. So dit sal alles, mense sal dit kan daaraan werk om dit die lig intensiteit te vermeerder wat uit die boom uitkom. So dit behoort te werk, ja. Ek sien jy kry reeds 'n gloeiende plant. Eerstens gevat is 'n plant wat naby verwant is aan tabak, wat hulle aan mense verkoop, maar die rede hoekom dit so kort leeftyd het, of 'n gewone blomplant leeftyd, is dan wil mense terugkom en weer by jou koop. Daar is 'n plantsel. Hoe word die plantsel gemanipuleer om die resultaat te kry? Ons sê dit is maar 'n basiese eenvoudige voorstelling van 'n plantsel. In die plante, as hulle sal onthou, is daar kloroplaste, dit is waar fotosintese plaasvind. Maar dit is spesifiek waartoe die navorsers die biochemiese weg getransformeer het. En die rede daarvoor is, eerstens, daar is genoeg energie betrokke, daar is baie suurstof, omdat daar vir fotosintese ook al klaar vervoer daarvan in plek is. Maar dan die tweede rede is, kloroplaste word deur die moeder oorgeerf. So dit kom nie in die stuifmeel nie, wat beteken dat wanneer jy jou plant gemaak het, is dit beperk. Dit word nie versprei deur stuifmeel nie, wat ook altyd 'n groot ding is met genetisch gemanipuleerde organismes. En dan die ander, nog 'n rede is, daar is baie kloroplaste, waar daar is net een selkern in 'n sel, maar daar is verskeie kloroplaste. So as jy al die kloroplaste getransformeer het, kry jy ook meer lig uit as wat jy net as jy dit na die selkern toe. En daar is meer van die genkopieë in. Is daar enige risiko verbonde aan die manipulasie? Die risiko's verbonde aan manipulering is relatief laag. Die rede daarvoor is meeste geneties gemanipuleerde plante wat in Suid-Afrika beskikbaar is, en hier dink ek aan meeste voedsel soos mielies en soja, word gereguleer deur die staat, so daar is baie sterk streng toetse wat hulle moet deurgaan, allergeniesiteitstoetse, sowel as toksiese toetse. Meeste ander plante, meeste kossoorte word nie aan onderwerp nie, maar geneties gemanipuleerde plante word. Dit word gereguleer deur die staat ook verder, so daar is baie regulasie rondom dit. So as dit nou 'n boom is wat moet gloei in die aand, gaan die intensiteit regtig die intensiteit van 'n lamp kan naboots? Volgens wat die navorsers sê, is hulle glo dit sal. Dit mag dalk 'n bietjie moeiliker wees as wat hulle dink, of as wat dit is. Mens sal wel die metaboliese weg kan aanpas, sodat mens maksimaal lig uitkry, so dit behoort gedoen te kan word. Die graad van hoe maklik of hoe moeilik dit is, is waar dit sal afhang van. En sal ek so gloeiende boom kan invoer na Suid-Afrika? Heidiglik alle genetisch gemanipuleerde plante of organismes word gereguleer deur die staat, so jy sal 'n permit nodig hê om dit te kan invoer. Die maatskappy wat dit produseer sal die permit aansoek moet doen vir invoer in die land, dan moet hulle ook permit aansoek hê om dit te mag verkoop aan mense, so basies dit te kan plant op 'n spesifieke plek in Suid-Afrika. So daai permitte sal eers in plek moet wees voor mense dit wel sal mag invoer. Sal jy graag so 'n boom wil hê? Dit sal nogal interessant wees, lekker vir so aandete as die ligte afsit en dan kan mense so lekker gesprek daarmee.